Gemeente en welkom in die huis van die Here vanochtend. Wat een voorrecht dat ons kan stil raak voor die Here. Dat ons aan sy tafel kan aansit. Jesus is my redder. Ons gebruik is maar rondom nagmaal dat daar nie voorsang is nie. So kom ons raak vir 'n oomblik net stil en dan begin ons erediens. So kom ons raak stil en ons vra dat die Here elkeen van ons se harte en ore ontvanklik sal maak om te kan hoor dit wat hy vir ons sê. Amen. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid en nie laat vaar die werke van sy hande nie. Die genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader, Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Liewe gemeente, as ons kyk na Gesang 296, en ons gaan sing vers 1, en ook so vers 2, al wou ek self my lewenspad hier meet, al wou ek ly, nou dat ek weet, nou vra ek u, ek smeek, sal u my lei. Ja, ek was dwaas, verlei deur ydelheid, vergeef nou Heer, vergeef tog daardie tyd. Kom ons sing vers 1 en 2 tot eer van die Here saam. Liewe gemeente, Psalm 25, ons gaan die tweede vers sing nadat ons na die wet van die Here geluister het, en vers 5, nadat ons na die genadeverkondiging geluister het. Ons gaan wel die geloofsbelydenis aan die nagmaalstafel vanoggend doen,
En u sal ook deur die prediking dan verstaan hoekom ons juist dit vanochtend aan die nagmaalstafel gaan doen. Kom ons luister na die opsomming van die wet volgens Matteus 22 vers 14 vers 34 tot met vers 40. Die groot gebod. En toe die fariseers hoor dat hy die sadiseers die mond gestop het, het hulle allemaal saam vergader. En een van hulle, een wetgeleerde, het een vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelijk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Geliefdes in die Here Jesus Christus, die woord van die Here is duidelik, wanneer ons met een ware berou en oprechte geloof ons toevlug tot Jesus Christus neem, dan leer die woord van God vir ons, vergifnis van sonde. 1 Johannes 1 vers 9 staan daar, As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Maar hoe kry ons dit reg? Net as ons vanoggend bely, Here Jesus Christus, U is ons redder. Ons sing die vijfde vers van Psalm 25 as deel van ons hartsbelijdenis saam.
Lieve gemeente, ons skriflesing uit die woord van die Here vind ons vanuit Matteus 16. Matteus 6 vers 16, waar ons die vraag geantwoord het: U is die Christus, die Seun van die lewende God. Nou vanochtend gaan ons stilstaan bij vers 23, maar kom ons lees vanaf vers 13. Die belydenis van Petrus. En toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, vra hy sy disciples en sê, Wie sê die mense dat ek die Seun van die mens is? En hulle antwoord, Sommige Johannes die Doper, en sommige Elia en ander Jeremia, of een van die profete. Hy sê vir hulle, Maar julle, Wie sê julle is ek? En Simon Petrus antwoord en sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Toe antwoord Jesus en sê vir hom, Salig is jy, Simon Bar-Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar, Vader wat in die hemel is. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus, En op hierdie rots sal ek my gemeente bou, en die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. En ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee, en wat jy ook op die aarde mag bind, sal in die hemel gebonde wees, en wat jy ook op die aarde mag ontbind, sal in die hemel ontbonde wees. Daarop het hy sy disciples bevel gegee dat hulle vir niemand moes sê dat hy Jesus die Christus is nie. Van toe af het Jesus begin om sy disciples te toon dat hy na Jerusalem moes gaan en veel van die ouderlinge en overpriesters en skrifgeleerdes moes ly en gedood en op die derde dag opgewek word. Toe neem Petrus hom op sy en begin hom bestraf en sê, Mag God dit verhoed, Here, dit sal u nooit oorkom nie. Maar hy het omgedraai en vir Petrus gesê, Gaan weg achter my, Satan, jy is vir my 'n struikelblok, omdat jy nie die dinge van God bedink nie, maar die dinge van die mense. Tot so ver lees. Ons saam uit die woord van die Here vanoggend. As teksvers vers 23. Maar hy het omgedraai en vir Petrus gesê, Gaan weg achter my, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok, omdat jy nie die dinge van God bedink nie, maar die dinge van die mense. Liewe gemeente, Net soos ons sit, kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Ons almagtige drie-enige God, as ons hierdie gedeelte lees, wil ons eintlik nou sê amen. Want as iemand ons vra, wie is u, dan kan ons met ons hele hart uitroep, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Dit is 'n saak wat ons met oortuiging kan antwoord, want hier kyk ons na die nagmaalstafel, hier kyk ons na daardie wonderlike voorreg dat u lewe gegee het sodat ons gered kan word. Maar dan, Here, moet ons in skaamte herken. Is ons nie ook maar 'n struikelblok nie? U het vir die disippels begin wys wat gaan gebeur. En hulle het gesukkel om dit te verstaan.
U het gedoen wat U gesê het, en om een of ander rede sukkel ons vandag ook om dit te verstaan. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Liewe gemeente van ons Here Jesus Christus, as iemand aan jou goed vat, as iemand jou eiendom beskadig, as iemand vir jou iets lelik sê, ons kan so kwaad raak dat ons selfs bereid is om te draai en te sê, ek sal in my lewe nie weer met daardie persoon praat nie. Voel ons so oor ons Christenskap, waarin ons elke dag kan leef, en wat nie net vir jou een lewe gee hier nie, wat vir jou die ewige lewe gee. Die ewige lewe dat jy kan antwoord met sekerheid, as iemand vir jou vra, as jy vandag iets oorkom, wat gebeur met jou, dan kan jy omdraai en sê, ek het die ewige lewe ontvang in Jesus Christus. Glo ons dit werklik. Christelike normes en waardes word bespot en afgelag, en ons draai maar eerder 'n doewe oor daarvoor. Mense staan en redeneer oor Jesus Christus of hy werklik die verlosser is. En ons raak stil en ons sê, ek wil nie betrokke raak nie. My pa het my geleer oor drie dinge praat jy nie. Die een is politiek, die een is kerk, en die ander is sport. So ek gaan nie daaroor praat. My kerk is my saak. My kerk is my rede hoekom ek wil kerk toe gaan, wanneer ek wil en hoe ek wil, en niemand het iets te sê daaroor nie. Maar intussen word ons Christelikheid afgebreek, ons Christenskap tot in die grond en afgebreek, en ons bly stil daaroor. Ek daag elkeen van u vanoggend uit, elkeen wat inskakel in hierdie diens, gaan môreoggend na een persoon toe en begin met hulle praat oor Jesus Christus en kyk wat gebeur. En moenie die een kies wat elke week vir jou sê dit was wonderlik om in die kerk te wees nie. Kies die een wat nie kerk toe gaan nie en hoor wat sê hulle. En dan die vraag, wat is ons antwoord? Is ons bereid om Jesus Christus te bely, om te getuig van sy verlossing, sy Messiaskap? Weet u, in Matteus 16, het is nogal skrikwekkend dat in die moderne samelewing die mens so makkelijk uitgesproke is, dat Jesus Christus nie werklik bestaan nie. En weet jy, dis nie maar net nou die laaste 20, 30 jaar wat dit gebeur nie. Dit het in Matteus 16, in die Bybelse tyd ook gebeur. Ons kan dit aflei as ons kyk na vers 13 en 14, waar Jesus gevra het in vers 13, wie sê die mense is ek?
En die antwoord van die disciples is, Johannes die Doper, Elia, of dalk een van die ander profete. Vir die kinders, hoekom het die mense dit gesê? Hoekom het die mense nie daar opgestaan en gesê, maar die mense sê, jy is Jesus nie. Die Christus, die Seun van God, soos wat Petrus vroeger kon getuig het in vers 16. Die probleem was, die mense het hier die politieke bevryder gesoek en verwag, wat gaan kom hier soos 'n koning en nasies verslaan en die volk Israel bevry. Maar dis nie hoe hulle Jesus gesien het nie. Hulle het Jesus gesien as iemand wat die pad voorberei. Kom ons gebruik 'n voorbeeld, dat die kinders dit kan verstaan. As iemand met so'n groot megafoon, of deesdae kan een mens sommer hierdie groot luidsprekers achter op 'n bakkie laai en met 'n mikrofoon praat, en ons ry deur die straat en ons sê, Sondagoggend 9:00 is daar kerk in die AP Kerk Moot Sentraal. Oom Constant is die een wat praat. Hy vertel vir die mense, kom kerk toe. Kom woon die diens by. Hy is nie die prediker nie. Hy is nie die een wat die pad voorberei, wat die pad gelyk maak, sodat die prediker kan praat, sodat God kan praat. En dit is wie Johannes die Doper was, dit is wie die profete was, dit is wie Elia was. Maar Jesus is nie hulle nie, hy is nie 'n wegbereider nie, hy is die Messias. Hy is nie die een wat kom vertel en uitroep en sê, kom nie, kom kerk toe nie. Hy is die een wat sê, kom na my toe. Weet jy, die hartseer is, dis nie genoeg om net te weet wat ander mense van Jesus bely nie. Nou moet ons mooi hoor. Dis nie genoeg om net te weet wat ander mense oor Jesus Christus bely nie. Daarom vers 15, maar julle, wie sê julle is ek? Nou word dit persoonlik. Dit word direk, dit word 'n hartsbelydenis, dit word 'n uitroep. Wat sê jy? Nie hulle nie. Wat is jou antwoord op dit? En dan antwoord Petrus en hy sê, U is die Christus. En met daardie woorde verklaar hy, dat Jesus Christus die belangrikste figuur in die mensdom is. Niemand belangriker as hy nie. En hier het God juist die disippels deur hierdie belydenis begin leer en in staat gestel om hulle lewe te wy om Jesus Christus te dien. En weet jy, hierdie belydenis help my as kind van God om nie te lewe asof hy nie bestaan nie. En ook nie te lewe soos wat ons wil nie. Daarom vers 20. Jesus beveel die disippels, hulle moenie sê wie hy is nie. Op daardie stadium moet hulle nie vertel dat hy Jesus Christus, die Christus is nie, die Messias is nie. Hoekom?
Onthou wat ons vroeger vir mekaar gesê het. Die Jode het hier die verwagting gehad van een koning wat gaan kom. Hulle verstaan nie wie is Jesus Christus nie. Hulle verwag een koning wat gaan kom oorlog maak, wat gaan oorwin, wat gaan sterk staan. Nie die een wat in een krib, in een herberg gebore is nie. Geliefdes in die Heer Jesus Christus. As ons vanoggend aan hierdie tafel gaan aansit, wat sê jy in my hart oor wie is Jesus Christus? En nie wat is die kerkse belydenis nie. Nie oor wat is die doomniese belydenis nie. Nie oor wat die wêreld sê, wie is Christus nie. Maar wie sê jy is Jesus Christus? Hoekom is u en ek vandag bereid om aan hierdie tafel aan te sit? Bereid om stil te raak voor die Heer. Om 'n belydenis te doen. Wat skrikwekkend is in ons geleese gedeelte, kry ons vir Petrus, wat nou net gesê het, U is die Christus, en as die Here begin om hom te onderrig, begin om hom te leer, wat is die pad van verlossing wat gaan plaasvind, dan teëstribbel hy. Dan wil hy stry. Dan wil hy sê, dit kan nie wees nie. En wat is die Here se antwoord? Moenie 'n struikelblok wees nie. Moenie die aardse bedink nie, bedink die goddelike. Moenie by die aardse vassteek nie. Die aardse is dit wat jou gedagtes gaan belemmer. Die aardse is dit wat gaan maak dat jy die hemelse nie verstaan nie. Dat ons moontlik soos 'n misdadiger in die kruis gaan wees, wat aanhou spot. Wat aanhou redeneer, hy is nie die Messias nie. En die ander misdadiger, as jy in die paradys kom, as jy in die koninkryk kom, geliefdes in die Here Jesus Christus. Maak nie saak wie jy vanoggend is nie. Wat maak ons hier? Wat maak ons hier? As die kruis van Jesus Christus u geroep het, dat die Heilige Gees met u gepraat het en gesê het, vanoggend moet jy kerk toe gaan. Nie net om nagmaal te kom gebruik nie, maar om te bely, wie is Jesus Christus vir jou?
En dan die vraag, wat na vandag? Hoe maak ons nou verder? Wat gaan maak dat ons met die volgende nagmaalsgeleentheid nie diezelfde vraag hoef te vra nie? Nie diezelfde vraag oor hoef te redeneer, maar wie sê u is Jesus Christus nie? Ons gaan twee verse een tree verder saam lees, en dit is vers 24 en 25 van Matteus 16. Diegene wat die Bybel nog steeds oop het, kyk saam met my na vers 24 en 25. Toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elke een wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elke een wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. Geliefdes in die Heere Jesus Christus, hier is twee beginsels wat baie duidelik is wat ons moet doen. Die een is, neem jou kruis op. Neem jou kruis op en volg die Here. En hoe? Deur selfverloning. Nou vir die kinders, selfverloning beteken, maar ek kyk nie na myself en sê, ek is die belangrikste nie, nee. Ek kyk op na die Here en ek sê, Here, U het my lief en daarom is ek belangrik. U het my gekies, daarom is ek U kind. U het vir my sonde betaal, daarom kan ek ook mekaar vergewe. U het my vrygekoop, U heerlikheid my oë toemaak en sterwe. As jy achter my aan wil kom, moet jy jouself verloën en jou kruis opneem en my volg, sê die Here. Liewe gemeente, en dis nou 'n voorbeeld om het vir ons kinders net nog bietjie meer duidelik te maak. As jy op 'n plek bly wat in een drifje is, een dal is, een rivier loop, nabij is, en iemand bel jou en sê, jy moet asseblief, vat jou goed, pak, ry, jou huis gaan oorstroom. As jy op die rusbank gaan sit en koffie drink, moet nie kwaad wees vir die ou wat jou gebel het, omdat jou huis oorstroom nie. Moet nie vir die Here kwaad wees, as jy een dag jouself bevind, waar jy nie wil wees nie. As Paulus in Galasiërs 2 vers 20 kon bely, ek leef nie. Meer nie. Dan is dit nie net, ek sit op die rusbank nie. Ek leef vir die Here. Ek glo in Jesus Christus. Hy is die enigste Seun van God, hy is die enigste Messias, die enigste Redder, jou enigste Verlosser, wat waarlik leef. En ja, hy het aan die kruis gesterf. Hy het sy laaste asem uitgeblaas. Maar hy het ook uitgeroep, dit is volbring. Dit wat hy moes kom doen, het hy gedoen, al was dit vir hom hoe swaar. En ja, hy het opgestaan en die dood oorwin.
En hij het opgevaar naar die hemel en hij zit aan die rechterhand van zijn Vader. En dan, van waar hij zal komen om te oordeel, die wat nog leven en die wat reeds gesterf het. As jy in die verlossing van Jesus Christus deel word nie, gaan lees Romeine 8 vers 1. Maar dan leef jy in die gees vir Christus. En dan is jou christelike christenskap vir jou so belangrik, dat jy opstaan en beklei daarvoor. Dat is iemand die Here se naam ydelik gebruik, dat jy omdraai en sê, nee, jy mag nie. As iemand sê, hy die Here lief, maar sy levenswijse wijs heeltemal iets anders, dan staan jy op en jy sê, nee, dit kan nie so wees nie. En dis nie net die dominee taak nie, dis nie net die kerkraad se taak nie, dis elke mens se taak. Want elkeen van ons is 'n kind van God, soos een van die broeders wat hier voor sit. Om 'n kind van God te wees, is om die hemelse te bedink, die goddelike te bedink, en om die aardse achter ons te plaas. Hier. Amen. Liewe gemeente, ons gaan nou voortgaan om te luister na die formulier vir die bediening van die Heilige Nagmaal. Die instelling van die nagmaal is die eerste gedachte waarby ons stilstaan. Geliefdes in die Here, die Heilige Nagmaal is deur ons Here Jesus Christus self ingestel. Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26, want ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nacht waarin hy verraai is, brood geneem het en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my lichaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hier die beker is die Nuwe Testament in my bloed, doen dit so tot my gedagtenis, want so dikwels as jylle hier die brood eet en hier die beker drink, verkondig jylle die dood van die Here totdat hy weerkom. Die nagmaal is in wese 'n verbondsmaaltyd. Hier word die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens weer bevestig, maar as verbondsmaaltyd het hy die volgende en 6 betekenisse in 'n maaltyd. Die Here het by die instelling daarvan gesê, doen dit tot my gedagtenis. By die gebruik van die brood en die wyn roep die gemeente om die hele lydingsweg van Jesus Christus voor die gees. Hoe hy sy lewe gegee het, hoe hy die leidingsbeker leeg gedrink het, hoe hy van God verlate was en uitgeroep het, sodat ons nooit deur God verlaat sou word nie, en hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het. Dan is die nagmaal 'n waarborg. So seker as wat hierdie brood voor ons oë gebreek en hierdie beker aan ons gegee word en ons dit met die mond eet en drink, so seker het ons deel aan Christus sy sterwe en opstanding, asof ons self voor God gestaan het
self die straf vir die sonde gedra het, self daarvoor gesterf en opgestaan het, en self ons gerechtigheid voor God verwerf het. Christus sê immers, dit is my lichaam en dit is my bloed. Die sekerheid wat hier die waarborg ons gee, is nie gegrond op ons eie gevoelens of stemminge nie, maar op die tekens uit die hand van die Here. Dit is in die Here self gevestig. Dan is die nagmaal 'n gemeenskapsmaaltyd. In die nagmaal vier die gemeenskapsverskoning. In die nagmaal vier ons die gemeenskap met die Here Jesus Christus en met mekaar. Die nagmaal verbind ons met sy dood en help ons om in gemeenskap met hom te lewe. En deur die Heilige Gees, hoor mooi, en deur die Heilige Gees is Jesus Christus by die nagmaal teenwoordig. Verder word ons deur die Gees ook met mekaar as lede van een liggaam in broederlike liefde verbind. Omdat dit een brood is, is ons allemaal een lichaam, want ons het allemaal deel in die een brood. Dan is die nagmaal in die vierde plek een verwachtingsmaaltijd. Ons verkondig by die nagmaal ons toekomsverwachting. Ons het in die toch sien ons as sy bruidskerk ook uit na sy wederkoms. Ons verkondig daarmee die dood van die Here totdat hy weer kom, en in die nagmaal verlang die gemeente as bruid van Christus na die bruilofsmaaltyd van die Lam. In die vijfde plek is die nagmaal 'n vreugde. Fees. In die nagmaal spreek die tekens van brood en wijn wel, staan die nagmaalsviering nie in die teken van rou en droefheid nie, dit is 'n vreugdefees, want die heiland bevestig hier op 'n besondere wyse die vrugte van sy lyding, sterwe en opstanding aan sy gemeente. En dan in die sesde plek is die nagmaal 'n dankbaarheidsmaaltyd. By die gebruik van die tekens dank ons Christus met ons hele wese. Dit is ook ons ernstige voorneme om uit dankbaarheid ons lewens opnuut aan God te wy. Ons doen dit met opregte liefde vir hom en ons naaste. Wat is die boodskap en die vrug van die nagmaal? Christus het ons beveel om nagmaal te vier. Wanneer ons dit doen, verseker die Heilige Gees ons van twee. Christus het vir ons sonde gesterf. En in die geloof word ons so met hom verenig, asof ons self alles gelei het en die skuld voor God ten volle betaal het. Verder voed Christus deur die nagmaal ons siele vir die ewige lewe. Nou aangesien ons begeer om die seën van die nagmaal te ontvang, is dit nodig en, liewe gemeente, luister mooi na die volgende woorde. Is dit nodig dat elke een homself vooraf, voordat jy daar die stukkie brood eet, en daar die slikkie wyn neem, eerlik sal ondersoek, sodat jy nie 'n oordeel oor jouself eet en drink nie. Hoekom? Ons word opgeroep om ernstig na te dink oor alle sondes, wat ons met gedagtes, woorde en dade gedoen het. Daar is ook sondes van versuim waar ons nagelaat het om die wil van die Here te doen.
hier die selfondersoek moet ons bring tot oprechte berou voor die Here. Ons moet oprecht glo dat al ons sondes op grond van die soenverdienste van Christus vergewe is, en dat hy alle sondes wat nog teen ons sin in ons oorgeblei het, met sy lyding en sterwe bedek. Ons moet ons ernstig voorneem om voortaan met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys, deur in ware liefde tot hom en ons naaste te lewe. Ernstige begeerte wees dat die Here ons geloof by hierdie nagmaal sal versterk. Mag die almagtige barmhartige God en Vader van ons Here Jesus Christus deur sy Heilige Gees ons elkeen daartoe help. Amen. Liewe gemeente, terwyl die diakens vir ons die tafel hier gaan gereed maak, dat ons kan aansit, wil ek vanoggend vra dat elkeen van ons, net soos ons sit, sal self ondersoek doen. Dat ons in ons harte die vraag sal antwoord. Wat maak ons vandag hier? Kom ons raak stil voor die Here, terwyl die diakens vir ons die tafel gereed kry. Ons almagtige drie-enige God, hier sit ons as 'n gemeente, en U ken elke een se hart wat hier teenwoordig is. U weet hoekom ons vandag hier is. En vanoggend wil ons in gebed vra, dat U met elkeen van ons sal wees, dat ons hart sal uitroep en die volgende sal bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel
glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees, en ek glo in die ewige lewe. Mag dit ons belydenis wees tot eer van U naam. Mag dit vir ons so in ons hart en ons gedagtes vasgeskryf wees, dat ons met ons hele hart uitroep, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Liewe gemeente, net vir die besoekers wat hier by ons is, ons as ouderlingeraad het name ontvang vir diegene wat ook aansoek gedoen het om saam met ons aan die nagmaalstafel aan te sit, en ons as kerkraad het ook vanoggend gevoel, ons wil dit net noem, dit gaan nie oor om mekaar te veroordeel om aansoek te doen by die ouderlingeraad nie, dit gaan oor die ouderlingeraad het die verantwoordelikheid om toesig te hou. En daarom, as ons in 'n gemeente is, waar ons nie lidmaat is nie en is nagmaal, dan vra ons altyd toestemming. En daarom is dit met groot voorreg om te kan afkondig, dat diegene wat toestemming gevra het, dit is so goedgekeur en u is meer as welkom om saam met ons aan die nagmaalstafel aan te sit. Want dit is die voorreg om die dood van die Here te gedenk, totdat hy weerkom. As u nou vanoggend vergeet het daarvan, as u 'n belydende lidmaat is van 'n gereformeerde kerk, as u die woord van God suiwer onderskryf, as u glo in Jesus Christus, as die enigste verlosser en saligmaker, en u het die vrymoedigheid, om met 'n suiwer hart aan te sit aan die nagmaalstafel in die eie gemeente, is u ook welkom om vanoggend saam met ons aan die tafel aan te sit. Nou, hoe werk dit by ons in die gemeente? In die binnenkring van die kelkies is daar druiwesap. Ons gaan heel eerste die brood uitdeel en ons deel dit vir almal uit, so moenie dadelik die brood eet as u dit kry nie, en dan deel ons die kelkies uit vir almal, wat dan die teken van die wyn wil gebruik met die kelkies, en dan as die diakens ook aan hulle ook uitgedeel is, dan stel ons die brood in en gebruik dit saam, so ook die wyn, en dan diegene van u wat verkies om die beker te gebruik as teken van die liggaam, van die bloed van Jesus Christus wat vir ons gevloei het, dan kan u net die hand opsteek en die diaken gaan vir u die beker dan bring. So kom ons sit so saam aan die tafel van die Here. Thank you.
Lieve gemeente, kan ons net so vra, voor die diakens gaan sit, het almal die teken van die brood ontvang. Is daar enig iemand wat ons dalk misgekyk het? Die teken van die wijn deur middel van die kelkie? Geliefdes in die Here Jesus Christus, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die lichaam van onze Here Jesus Christus. Neem, eet daarvan, en glo dat sy lichaam gebreek is tot volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging, waarvoor ons die Here dank, is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink allemaal daaruit, gedenk en glo dat sy bloed vergiet is, tot volkome versoening van al ons sondes.
allemaal wat graag wou die geleentheid gekry om die beker te gebruik. Lieve gemeente, die Heer het ons aan sy tafel gevoed en ons geloof versterk. Maar kom ons staan en dan loof en prijs om sy naam met die volgende woorde. Romeine 8 vers 33 tot 39. Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. Ja, meer nog wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid, of vervolging of honger, of naaktheid, of gevaar, of swaard. Soos geskrywe is, om u ontwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood, of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomende dinge, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus, onse Here is nie. Ons almagtige drie-enige God, hierdie woorde wat ons so pas saam as 'n lofprysing gesê het, glo ons met ons hele hart, want as U vir ons is, wie kan teen ons wees? Maar vandag wil ons bely en vra dat ons lewens ook die tekens, die vrug sal toon van dit wat U in ons gewerk het, dat dit nie uit onsself uit is nie, maar uit U en U genade alleen. Ons wil vir U dankie sê dat Tannie Rihanna vanoggend in die kerk kan wees, nadat sy 'n skouervervanging gehad het. Ons wil vir U dankie sê vir die voorreg, dat ons kan bid vir almal wat siek is. Ons ken elke een van hulle en U ken hulle en U weet wat is hulle omstandighede. Ons bid vir Tannie Miems, waar dit soveel beter met haar gaan en waar sy besig is om weer haar kragte te herwin. Ons loof U daarvoor. Ons wil vir U dankie sê dat ons ook met ons dankfees na U toe kan kom en vra, Here, beskik U oor alles, want uit onsself uit kan ons nie. Wees U die een wat dinge so reël, dat ons ook met hierdie dankfees soos elke jaar kan dankie sê. Dankie sê, want U is vir ons 'n redder, maar nie sommer enige redder nie, die redder, U is ons lewe. Ons bid dit alles in U naam alleen, amen. Dankie broeders. Liewe gemeente, ons kry nou die geleentheid om ook die Here te dien met ons offergawes, maar die diakens gaan eerste met die mandjies, die blou mandjies, ombeweeg
Dit is waarin jy die kelkie kan gooi en na die blou mandjie sal die collecte sakkie onbeweeg en dan kan jy jy dankoffer ook so vir die Here gee. Lieve gemeente, gesang 295, genade onbeskryflik groot. Ons gaan vers 1 en vers 4 saam sing. Maar let op die woorde van die tweede en die derde vers. Ek is die naam van kind nie werd, wou self my sake reël,
My lewe, kanse, tyd en geld is nutteloos verspeel. Maar u sien ver, oneindig ver, u sien my honger dors. Nog voordat ek kon skuld bely, druk u my aan die bos. Kom ons sing vers 1 en 4 tot eer van die Here saam. Geliefdes in Here Jesus Christus, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy vrede, omdat ons die goddelike bedink. Die genade van onze Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees, bly met ons elkeen. Amen. Lieve gemeente, net een paar afkondigings en ek gaan dit vinnig en kort doen. Daar is een afkondiging wat baie belangrik is. U sal sien by die deure staan die diakens. Daar is vanochtend die deurkollekte vir kinders van die lig. Vanaand se aandiens om 6:00. Dan ons aktiwiteite vir die week sien u daar onder voorbidding. Dis met groot blydskap tannie Rihanna, sy kruip nou so perfek agter die pilaar weg. Sy is vanoggend hier in die kerk en tannie Rihanna het verlede week 'n skouer vervanging gehad en het gaan met haar goed en sy is hier en ons is baie dankbaar daarvoor en ons bid ook vir tannie vir herstel nog vorentoe. Dan liewe gemeente, oom Thuis Fourie, hulle het die afgelope week die stents verwyder en dit gaan met hom beter, die nierstene is ook verwyder en hulle gaan nou so 'n bietjie vakansie hou om seker maar te rus na alles wat gebeur het. Dan tannie Louise en Gertjie, liewe gemeente, hulle is al twee by die huis, Gertjie is ontslaan eerste en toe tannie Louise en dit gaan met hulle beter, maar gisteraand sê Andrei vir my, dat Gertjie moet nou basies amper permanent op suurstof wees. Hy is so 18 ure van die dag is hy nou op suurstof. So kom ons dink asseblief aan nou Gertjie en tannie Louise hulle en in daar dieselfde asem vir tannie Antoinette Opperman wat vanochtend vir ons waargeneem het daar agter die orrel baie dankie. Mense onderskat altyd wat 'n wonderlike bydra, een orrelis lever in die diens, en dat ons die Here so saam kan loof en prys, en baie dankie daarvoor. En dan, liewe gemeente, ons wil graag nog steeds u herinner, ou klein Rieke Skutte, ons, hy het die immuniteitsgebrek, en ons wil asseblief nog vra, dat ons in ons gebede dink aan hulle, en ook dat daar oplossing sal kom vir hulle uitdagings wat hulle het.
onder verjaarsdag, tannie Anna Bresler, Aletsie, asseblief vir haar baie, baie geluk met haar verjaarsdag, sy word 80 jaar oud. Dan aan almal wat saam met haar verjaar, mag u 'n wonderlike dag hê en vele geseënde jare wat voorlê. Dan, liewe gemeente, het Lucie hulle vir ons so ou pamfletjie daar op die banke gesit en u het nou al hopelik nie, u het dit al deurgelees, maar ek hoop nie u het dit tydens die diens gedoen nie. Dis ons dankfeest. Nou, diegene van u wat nie weet nie, ons gemeente hou elke jaar vir die 10de maand dankoffermaand 'n dankfeest. En dan probeer ons dit lekker maak en interessant maak, en ek het dit nou letterlik hierdie jaar aan myself gedoen. Ons gaan so 'n bietjie fiets trap. Ons het nou al oral uitgevind, ek het self 'n fiets en daar is nog 'n fiets beskikbaar, maar ons kort nog 3 fietse. En die mooie Afrikaanse woord daarvoor is 'n spinning fiets. Hy staan doodstil. Ons gaan nie padlangs ry nie. Maar hy moet asseblief afstand kan meet. As u so 'n fiets het, wat daar by die huis staan en u is bereid om die dag hiernatoe of te leen, ons sal hom kom haal en ons gaan hom hier neersit en een van die spanne gaan dan op hom trap. Groot asseblief kontak vir Lucie. So ons kort nog 3 fietse. Dan benodig ons deelnemers. U sal sien in die papiertjie daar so 'n bietjie 'n verandering ingekom. Die ouderlinge, hulle gaan trap. Die diakens, hulle gaan trap. Die susters, as daar nie genoeg susters is nie, dan gaan hulle saam met die verbondsonderrig trap. En dan is daar 'n gemeentespan ook. Nou, ek sien dadelik 'n paar manne wat so 'n bietjie 'n paar tree kan trap. Kyk nou, kyk hy weg as ek vir hom kyk. Dan kan ons so 'n paar kilometer saam trap. Maar die reëls is as volg. Ons gaan 'n uur trap. As daar 10 mense in 'n span is, trap elkeen 6 minute. As daar net 6 mense in 'n span is, trap elkeen 10 minute. Maar die span mag nie net bestaan uit die jongste van die groep nie. Of diegene wat die meeste geoefen het in die laaste maand nie. Ons moet die spanne meng. Dan is daar die dominee span. Nou, aanvanklik het ons gedink dat ek en Klein Leon die ding gaan aanpak, die Leons, maar hy het moontlik 'n ander verpligting die oggend, hy gaan dalk net bietjie later gou by ons aansluit. Maar toe sê Hetty, dan moet ons dit maar 'n lubbe gesinspan maak. So ons gaan maar kyk wie van ons 4, ons weet een van die 4 gaan trap, laat hy hop, maar die ander weet ons nou nog nie van nie. Nou ons het woensdag aand gesê wat ons gaan doen is, dis moeilik om te sê per kilometer, en as die dominee die verste trap, verdubbel dit. Want nou sê jy, goed, ek sal R50 per kilometer gee, en nou trap ons 30 kilometer. En nou raak dit 'n aardige bedrag, as dit nog verdubbel ook. En nou sê jy, maar weet jy, dan gaan ek nie borg nie. Dan sien ek die kans daarvoor nie. So ons het dit gemaak, reguit, maklik, jy kan per kilometer borg. Nou die manne het nou uitgewerk, hulle reken ons moet so 30 kilometer in 'n uur se tyd kan trap. Nou as ek nou 30 kilometer uitwerk, is dit amper na my huis toe en terug. Broers, ja, ons gaan trap. By die deure, by die kombuis, daar by die theeskink, ekskuus, nie by die deure nie, is daar so 'n vorm, vul dit asseblief in. Ons wil baie, baie graag ook van hierdie dankfeest 'n groot sukses maak. Maar ons het elkeen van u nodig. En daarom het ons dit so 'n bietjie uitgebrei. Dis van 8:00 die oggend tot 12:00 gaan ons hier by die kerk besig wees. Maar van 8:30 tot 9:30 trap ons. Maar as u nou hier by die kerk kom, is 'n mens mos honger. En jy moet my nou help, ons moet hulle baie dik voer, dat hulle swaar trap. Daar is ontbytburgers te koop hier by die kerk. En daar sal 'n skakel uitgaan en ook 'n bestelvorm nog by die kombuis wees, maar
Sê asseblief, wie wil allemaal een ontbijtburger dan heet? Dit kost R40 een burger. En dan gaan die fietstrapperij plaasvind en na dit gaan daar een plankie braai wees. Ons mans denk ons altijd ons braai die lekkerste. En niemand kan een steak braai soos ek nie. Nou is die uitdaging. Jy bring een stukkie steak, jy maak jou eie vierkie, jy braai jou eie steakie en hy word in reepies gesny en dan gaan daar 3 beoordelaars wees en hulle gaan proe en hulle gaan sê wat er steak is die lekkerste. Maar ek het vir die kerkraad gesê, hulle moet asseblief, as hulle nou hulle steakies gesny het, nie so proe dat die beoordelaars net die saus so moet aflek en dan een besluit moet neem nie. Daar moet genoeg wees. En as die beoordelaars nou hulle stukkie geneem het en as nog oor, dan kan ons as gemeente ook proe. So as jy nou wil sien wie kan die lekkerste steak maak, kom kyk. En daarna, jy skryf jou eie steak in en maak hom gaar en al die dinge. Maar, soos dit altyd is, hierdie tyd van die jaar, kinders skryf eksamens, mama is die lus om kos te maak die Saterdag of selfs vir die Sondag nie, jy kan een heerlike wegneem eten in die vorm van poekie kos koop en dan huis toe neem. Dit gebeur dan van 12 uur af. Maar nie die potte maak nie, die potte moet al vroeg begin. 12 uur moet ons skep. So as jy een wegneem eten wil bestel, asseblief, kontak net vir Lucy weer eens, een skakel sal uitgaan en daar sal een vorm wees. As jy nie weet om die skakel te gebruik nie, bel net vir Lucy en sê ek soek een ete, wat er een of allemaal of hoe ook al. Maar as jy nou so mooi luister, is dit alles dinge wat ons die dag probeer inkleer om dit groot pret te maak. Daar gaan vir die kinders iets wees en ons gaan net lekker kuier. En weet jy, een paar van ons kan dit nie doen nie. Ons het allemaal nodig. En elke jaar het ons een mikpunt ook. Ons as kerkraad sal gesels en dan gaan ons die mikpunt bekend maak. Maar dit moet ons nou nie een verskil maak aan ons toewijding om dit te doen nie. Kom ons, gee ons alles en ons beste en ons kom dien die Here saam. En ons hou een heerlike dankfees van 2023. Omdat ons vir die Here lief is. So asseblief, en as daar besoekers vanoggend hier by ons is, en jy doen niks daar die 11de November nie, kom kuier saam, jy is meer as welkom. 11 November vanaf 8 uur hier by die kerk. Dan ons diakonie benodig, asseblief, die koskas is besig om leeg te loop, as jy kan help, kom ons kyk of ons nie volgende Sondag een klomp van ons een blikkie nie bederfbare produk kan bring, waar ons dan die diakens ook ondersteun wat diens van barmhartigheid aanbetref. Een heerlike week, wees een getuie vir die Here en aanvaar my uitdaging, praat môre met iemand oor Jesus Christus en getuig van hom, seën en voorspoed vir die week.